of jylle my kan onthou nie. Ek het laas jaar op Bakga TV saam met Grommel en Stoffel avonture en slaaptydstories aangepak. Grommel en Stoffel het intussen besluit om Nieu-Seeland toe te verhuis en daai twee bly so lekker dat hulle besluit het om nooit weer terug te kom Suid-Afrika toe nie. Maar ek het vir jylle goeie nuus. Tannie Merel begin binnenkort weer met slaaptyd en Bybelstories. Jy kan vir papa en mama vra om net op my Facebookblad in te gaan en dan kan jy saam met my slaaptydstories en Bybelstories lees.